Goeiemiddag elkeen van julle. Ek het vandag hier die boodskap hier vir Desember maand, wat God sê vir Desember maand. So ek gaan hom vir jou presies lees soos ek hom gekry het, niks verander, niks, ek gaan hom nie eens vertaal nie. Ek gaan hom net so vir jou deurgee. En soos ek altyd sê, jy sal presies weet of dit op jou van toepassing is of nie. So hier is die boodskap. Lack of knowledge and disobedience are destroying many Christians. Stop wasting time and start seeking answers. Don't be distracted, but be filled with the Spirit. Be encouraged, changes are coming. Hope is real, and so are my promises. I am ready, are you? So daar is die boodskapie wat God vir ons elkeen gee vir Desember en ek wag nou net dat God vir my 'n boodskap gee vir 2025. So as jy belangstel in dit, kyk maar hier op my YouTube kanaal of hier op Facebook, dit daardeur gaan wanneer ek dit gaan laai. So mag jy 'n mooi dag hê.